Hy vra nie meer jou toestemming nie. As hy gelukkig is, lig hy jou in. Hy, nee, sal gelukkig wees as ek die deur oopsluit. Ek staan Broedryk. Ek is Gerda de Souza. Mevrou, weet jy dat ons werk al gesamentlik amper 40 jaar by Jacaranda FM en nog nooit kon ons net praat waaroor ons wou nie. Nou gaan ons. Tot nou toe, mevrou. Mevrou! Mevrou, veels geluk met jou kind se 18de verjaarsdag. Mevrou, ek kan dit nie glo nie. 18 jaar oud. Dit is daai hele ding van in 'n oogwink, maar ook onthou jy elke oomblik. Jy weet dit is al daai ek kan nie glo jy hou dit so goed vir mekaar. O nee, ek het al gemoedsbekking gehad en toe het ek weer herstel daarvan. En toe drink ek al die week voor die tyd. Gaan ek ja, nee, ek gaan huil al van gisteraand af in my slaap en toe wakker word en hy skool toe, toe hy my bel. Jy weet nie, jy gaan dit is mos 'n rollercoaster. Nee, jy gaan so deur alles. Nee, dit is baie erg. Weet jy wat vir my erg daaraan? Toe my kind 18 geword het, toe sy in die laerskool was, jy weet dan sit ouers moet so in graad 1 en 2, dan wag jy nou vir die kinders om uit te kom en dan oefen hulle nou koor of drama of speel netbal ja. Of wat dit is wat hulle doen, dan sit almal nou so en gesels en die ouers gesels mos. Yeah. Dan party het ouer boeties en sissies en dan, jy weet, dan praat hulle nou oor hierdie en daai en hierdie probleme en daai en ek moes net een kind so. Toe sê die een pappa die een dag en ek sal dit nooit vergeet nie. Jy weet, hulle hou jou so besig, maar jou kind is net vir 18 somers jou ne. En dit is hoekom 18 erg is. Ja. Is oor 18 somers. Ja. Maar nou gaan jy my laat huil. Ja, ek kan dit nie help nie, maar dit is die waarheid. En toe dit sê, want 'n mens voel partykeer so oorweldig met alles waarmee hulle besig is in die werk en die jy weet en ja, en al die wonderpakkie en vir broodjies vir lunch en hierdie maatjie is lelik en daai maatjie nooi my nie en hierdie een het nou dit en hier juffrou skree en dan jy weet al daai goedjies, al daai klein dramaatjies en dan jy nog jou eie werk en jou eie goed wat jy ook uitsorteer en mee deel en so aan. En toe daai man dit sê, en hulle was seker toe omtrent graad 2. So toe is jy al 10 somers in. Toe is dit nou al daar en van toe af het ek net besluit. Ja. Gaan niks van hierdie omwens nie. Niks. Want partykeer wil mens en jy, nee. Ja. Waarmee ek sikkel op hierdie stadium is om vrede te maak wat hy nie weet gebeur nie en dit is, hy is nog aan die skool maar for all practical reasons hy ry my rond hy kan nou sy ID gaan flik oral waar hy wil, hy kan drink hy kan drink mevrou, hy kan al hierdie goed doen by 'n openbare plek ons kan in 'n restaurant gaan sit ja. En hy kan 'n bier order en in die smoking sections wittiglik dat ek net eers weer deur my mind gaan oor. Ek het eers weer die reels vir myself opsê, maar hy's nog in die skool. Ja. So hy het daai een been in die skool, maar eintlik kan jy sien, jy weet hy's 'n jong man. Ja, wat jong man besluite moet neem. Dit is oor swat en dit gaan oor jy weet wat gaan ons hierdie naweek doen en ek het nie eintlik meer mamma gaan jou nie meer aflaai nie en mamma gaan jou ook nie kom haal nie. Hy vra nie meer jou toestemming nie. As hy gelukkig is, lig hy jou in. Hey, nee, sal gelukkig wees as ek die deur oopsluit. Dis wat hy sal doen. En nou is dit daai van WhatsApp my net as jy ry. Ja, laat weet my as jy daar is. Dis 2:00 in die aand, dis 2:00 in die oggend. Ek weet nie om wanneer dit is nie. Dan sê hy ja, maar hy wil my nie wakker maak nie. Ek sê jy verstaan nie. Ek is reeds wakker. Ek lê. Ek het nog nie geslaap ja, nie. Ja, ek wag vir jou. Ja. Want hy het nou sy eie mind wat hy kan opmaak oor goed en sy eie en sy mind sê vir hom ek gaan nie my ma wakker maak nie, sy slaap. En dis nie daai van toe hy 10 was, sy het gesê ek moet so nou gaan ek nie. Ja. Jy weet dit is daai ding, maar terselfde tyd is dit lekker, want dis wat voor jy nou hoop. Hy, nou moet gebeur. En mens leer so baie van hulle. Ek, wat ek die meeste mis van voor 18, wel een van die goed. Jy weet mos as jy en jou kind ry in die kar, van die skool af, of na maaikie toe en terug, of winkels toe, maar hy teruggryf van die skool af in die middag na skool, wat jy daai gesprekke het, en wat jy so baie leer van jou kind, en wat jy hulle so baie leer, want ek meen, afhangend van waar jy en jy moet gaan en wat gebeur, jy kan makkelijk 2 ure in 'n kar spandeer in die middag na skool, so jy het baie tyd, dit mis ek.
ek moet sê, ek probeer die meeste maak van dit. Ja. Want my daar is nou ook klaar met dit, want hy het my nog sommer net so per ongeluk met die telefoon oproep net eendag ingelig. Is dit okay as ek huis toe gaan saam met Josh in die middag, want Josh het 'n lisensie en ons bly 5 minute van die skool af en hy kan my gaan aflaai. En nou moet jy hom nie meer gaan oplaai nie. En is al wat ek nog doen. Oh my word. Ek laai hom nie af in die oggende nie. Ek kan nie wag in die middag dat hy in die kar moet klim en my al hierdie stories vertel nie. So nou het ek besluit. Ek sal sorg, nou moet jy daai vervang. Ek sal sorg dat ek eerste by die huis is. Sodat wanneer hy afgelaai word en hy deur daai voordeur stap, dan sit jy, dan het ons nou maar daardie gesprek. Dan debrief jy die dag nou maar. Want weet jy hoe maklik is dit om net 'n gesprek te laat val? Ja. En dan is hy net nie meer daar nie. Ja. En dan as jy agterkom, dan is daar 3 keer wat jy kon gepraat het wat net oor die jare net maar laat gaan is, want ons het verander en die tye het verander, maar hierdie ene gaan ek aan vashou en ek gaan hom kry met kos. Besluit. Ja, maar hy is 'n seun, so dit gaan werk. Met iets met 'n proteïene en 'n starch. Hy is 'n seun wat eintlik nou 'n jong man is. So kos gaan werk. Ja. Hy gaan sit en dan gaan ons nou maar daar dan, want you give and take, nee? Dit is waarmee ek moes nou, dit moes nou maar sleg. Jy moet nou sê ja vir party goed, anders gaan hulle dit net achter jou rug doen, en jy. En dan sê jy nou maar nee vir ander goed. So nou moet ek nou maar ja sê hiervoor. Waarvoor sê jy nog nee? Is daar iets waarvoor jy nog nee sê? Wat ek dink. Ek het tot op hierdie stadium nog nee gesê vir 'n sekere klub, wat ek gesê het, nee. Nie terwyl jy onder my dak bly nie. Daai, en... Maar daai is nie my kind nie, so ek worry nie oor hom nie. Moenie vir my sê die ander kinders en hulle maas almal gaan soen toe. Yes. Yes, daai. Almal gaan soen toe. Dan sê ek soos in, maar almal is nie my kinders nie. Dis great. Ek is bly vir hulle. Nee. Ja. So nou met hierdie 18de verjaarsdag, nou kan jy imagine wat gaan nou gebeur. Nou kan ek niks sê nie. Dit is net maar wat dit is. En al het hy 'n bestuurderslisensie, moet hulle maar eerder Uber. As hulle in 'n groep is, nie alleen nie. Ja, so en ons is nou op die punt wat Tony nou vir ons gesê het, as hulle nou 'n groot partijtje hou, dan sal ons, jy weet, dan kry jy die company om jou te laat rij, jy wil wag en jylle sal terugbring en al daai goed. Ja. Want jy probeer nou maar, jy weet, jy probeer nou nie sien man klink wat jy weet jy is en jy baie graag wil wees en dat jou ma nou nie oor kan die straat sit nie. Want ek sal. Jy het al. Ek het nie geweet hulle is daar nie. Die eerste keer wat my kind op 'n bus vir skool iewers heen moes ry, nee, dit was van die skool af Staatsteater toe in Pretoria, van Centurion Pretoria toe, het ek agter die bus aangery met my eie kar. So dat sy nie moet sien ek ry agter die bus aan nie. En geen ma vra hoekom nie. Nee. Almal van ons verstaan dit. So. Ja. En nou is jou kind, dis 'n groot jaar vir jou kind mevrou. Sy ek word 18. Ja. So ons is nou deur die 18, ons gaan nou vir die 21. Oh, dis verskriklik. Oh, dis verskriklik. Ek is so opgewonde daaroor vir haar, want ek meen, dit is so 'n goeie tyd van jou lewe. Dit was die beste, ek het dit geniet. Ek het daai fase van my lewe, het ek so geniet. Maar die wêreld is so anders nou as toe. Dit is so moeilik om nie oorbeskermend te wees en... Hulle vasthou nie, so ek probeer regtig, ek probeer my bes, maar daai ding van as jy nie vir my ge-WhatsApp het, ek weet hoe lank vat dit om na waar jy ry. Ja. Ons het almal Google Maps, ons kan sien hoe lank dit moet vat. As ek nie hoor jy is daar nie, en jy laat my nie weet nie, dan is jy hel los. Want sy het nou haar eie kar. Ja, sy het haar eie kar. Ek meen, wat ons vir gekoop het. Wat ons petrol voorin sit. Ja, dis die ander probleem. Want nou, aan die een kant, jy weet, as jy hulle moet begin rondry dag en nag, dag en nag, ek meen jy mens raak gehad vol vir dit, dit is ook waar, hoewel veiligheid en soan. So, sleepover is 'n ding, raak gewoon daaraan. Ja. Dis 'n ding. Whatever hulle gaan hulle doen, solank hulle net nie bestuur, veral, ek dink met 18-jariges en met seuns, ek wil nie hê my kind moet met 'n onervare bestuurder wat nog dronk is ook in 'n kar wees. Dit is vir my die ergste van alles. Moet net nie dit doen nie. Ja. Bel my, ek sal jou letterlik, ek enige tyd, ek kom haal jou. Maar so far so good, so sy word 21 en gelukkig vir my, sy is die designated driver van die groepie. Okay. Ja. Want sy geniet dit ook en, en sy, sy hou daarvan. Dit is wat sy vir my sê, ek geloof haar maar. Ek het nou niks gesê nie, ek moet net stil bly. Nee, maar ek ken haar redelik goed en ons was nog nooit vreeslik erg gewees oor, mens probeer maar jou kind groot maak, dat hulle in alles gewoond is. Ek meen, as hulle, ja, ons het groot geword met wyn aan die tafel op 'n Sondag as kinders.
ons het groot geword so. Mm. En dit is hoe ek haar groot gemaak het. So ek dink dit het gehelp. Mm. Nou kom jy op die punt van jou lewe wat jy besef of jy so goeie ouer was soos wat jy gedink het jy is. Van nou moet jy hulle laat gaan. En dis baie moeilik. Ja, en die weet die ding van beheer was ek het altyd tot op hierdie punt het ek gesê, enige iemand kan hom gaan aflaai, jy weet waar die party is of whatever, ek laai op. Mm. Ek sal oplaai 2 in die oggend, ek sal oplaai 3 in die oggend. Ek laai die kinders af by huise reg oor Pretoria. Ek ja. Ry rond want ek wil my kind in die oë kyk ja. As hy daar uitstap. Ja. Jy gaan nie 20 minute hê nie om jouself reg te ruk tussen die venue en my huis waar ek vir jou wag nie. Ek sien vir jou as jy daar uitstap. En dit het my soort van gemoedsrus. Ek dit was my lekker. Ek sal jou gaan haal. Nou sal julle die volgende dag daaroor praat. Dis die ding. Ja. Nou moet jy hoop. Ja. Hy vertel jou als die volgende dag. Want weet jy wat erger is dit? As die ander ma jou vertel wat gebeur het en jy dit nie geweet nie. Maar kom ek sê vir jou. Dit nie. Ja, dis miskien erg. Ek sal vir Aiden uit. Daar's nie iemand ek wil alles weet. Alles. Die probleem is na skool na 18. Na 21, toe die groot verskil daar is, die ouers, jy ken hulle nie eers meer nie. Jy weet nie eers meer wie se kind jou kind mee uitgaan nie. Hoe lyk die maatjies en hoe lyk hulle ma's en pa's? Jy weet nie meer nie. So ons gaan nie meer saam met hulle kan braai terwyl die kinders uitgaan nie. Nee, jy weet dit nie meer Wat as ek daarop aandring? Kinders vat nie meer persente nie. Ek hulle weet! Vat nie persente partytjies toe nie. Ja. Hulle, jy weet nie wie hulle ouers is nie. Jy weet nie, dit sal weird wees as jy hulle ouers bel. Mense gaan dink jy is van jou trolley af. Hoe lang dink hulle dit voor? Hoe weet Kijk, is dit? Die dag wat hy uit die skool uit is, aan die einde van hierdie, dan verdwijn die ouers. Hulle verdwijn. Oh. Uit jou beplanning uit. Ja, dit was nou die ander ding waarop ek altyd staat gemaak het. Ja. Okay. Nee, dit is hier nie lekker nie. Om te sluk. Dit is nie lekker nie. En terselfde tyd is dit ook, jy sien die mens wat jou kind word, hulle eie potensiaal bereik. En dit is ongelooflik om te sien. Een van my neefies se vrou, sy is 'n arbeidsterapeut. Mm. En sy het destijds vir my ding gesê, dit was my baie waar. Sy het my gesê, onthou op om hoe jy groot geword het, te vergelyk met hoe jou kind groot word. Ja. Want hy weet dit nie. Hy weet nie hoe dit voel om in 'n wêreld groot te word sonder selfone, sonder tegnologie, dat almal in die strate is, skaalvoet skool toe. Mm. Oh, hy ken dit nie, dis nie sy lewe nie. So moenie dit sy las maak en moenie aanhou om vir hom te sê toe ons groot geword het. Ons het nie ja. Dit van dit verander nie enige iets aan sy en sy was reg. Dit is ja. So ek hoor jou, daar's my so groot sprong tussen hoe ons groot ja, geword het, nee, dit is... en hoe hulle groot word, ek kan nie dink hoe my ma moes gevoel het nie, want ek is nie, ek het nie daai raamwerk, nee. Nie daai verwysingsraamwerk nie, ons was nie dit nie. Dit is soos fietsen, ek meen, my kind, sy was seker in die laerskool, so, sê maar, 8, 9, 10 jaar oud, wat ons, my male vir haar fiets gekoop het, en sy het by my male in die straat op en ja. Af in die doodloopstraat gery het, en by die skool gaan ry het, en so aan, nooit weer daarna gery nie. My kind ken nie fietsry na maaikie toe nie. Of skool toe en terug nie. Of skool toe, of kafee toe nie. Hulle ken dit nie. Ja. Want ons het hulle gevat, so ons is baie oorbeskermd. Ja. Oor ons kinders, want dit is net 'n logiese ding om te doen, en maar nou, nou moet hulle daai street smarts vir hulle self begin ontdek. So jy moet genoeg vryheid gee, dat hulle daai foutjies kan maak, wat ons so maklik gemaak het. Ja, en niemand daarvan weet nie. Ons is nie dood gewees nie, maar nee. Hulle kan wees. Dis hoe dit vir ons voel ja. Die hele tyd. Ja. So jy moet genoeg vryheid gee daarvoor, en nog steeds die ondersteuning wees. Ek het een keer, een van die gesprekke, tussen die skool en die huis, wat ek in Raben gery het, en toe vra ek vir haar, sê jy vir my, wat is 'n goeie ma? Sê jy braaf. Vir my? Ek dink al was het, ek dink het was dalk vir 'n magazine interview wat hulle daai vraag gevra, toe vra ek haar. Ek dink ek is 'n goeie ma, ja. Maar ek is dalk nie. Toe sê sy vir my mama, ek sê mama is 'n goeie ma, want mama laat my foutjies maak, maar mama is daar om my te vang. Solank mama net altyd dit doen, en nie vir my kwaad is omdat ek die foutjies gemaak het nie, dan is mama 'n goeie mama. Oh. En sy was seker toe omdrein, so ook so 10. Mm. En dit het ek by myself gehou, en dit is wat jy gaan moet doen. Mm. Jy kan nie dit anders doen nie. Ja. En dis hartseer.
Nee, en dit is te laat in elk geval. Ja. Dis te laat nou. En daai oogwink was 18 jaar, dit was nie 'n oogwink nie. En jy, ek het sekere besluite geneem en ek het hom sekere goed geleer. En as ek nou dink dit was verkeerd, dan kan ek nie meer omdraai nie. Soos byvoorbeeld, ek het vir hom geleer, jy het 'n brein met 'n tong, so you say what you think. Yes. Ek wens ek het dit nooit vir hom gesê nie. Ja, nie selle hier. Ek moes dit nooit vir hom gesê het nie. Ek doe probeer, net wat ek vir jou sê. Ek probeer gister, die kind was 'n aand weg van 18 af. Gisteraand het ek in die huis gestaan en skree, because I say so. Because I say so. I don't need to give you. I am your mother. I say so. Nou denk ek, jy is nou 17. Ek sê dit nou al vir jou vir 17 jaar. En hy, want hy het nou 'n opinie. Mm. En ek het hom geleer. Mm. Jy is slim, jy het 'n mind van denk jou eie. Yourself. Jy het 'n tong, jy speak up. En nou doen hy dit, nou irriteer dit die living wit waks uit my uit. Dit byvoorbeeld sal ek nou nooit sê, moet jy vir jou kind leer nie. Moenie dat hy sê presies wat hy dink is reg nie. Toe ek swanger was, jy weet mos nou, jy dink terug op sulke verjaarsdae veral. Ja. Jy weet, mens dink gereeld daaraan, maar veral op sulke tye. En is kristalkleur. Wat hulle altyd sê, wat wil jy vir jou kind hê? Ja. So wat ek vir my kind wou gehad het, ek het dit neergeskryf, is ek wil hê sy moet gesond wees, ek wil hê sy moet gelukkig wees, ek wil hê sy met haar pa se wimpers hê, en ek wil hê sy moet vir haarself kan dink. Mm. En dit was 'n baie slegte wens. Ek het vir my baie probleme daar veroorsaak. Ja. Maar nou is dit so, ek is gelukkig want dit is so. Ja, ek het altyd gesê, Aiden kan lelik wees. Maar net nie 'n mislukke kind. Ja, net nie 'n kind. Jy kan nog give it as plastic surgery. Jy kan nog help om die kind mooier te laat lyk. Like. Maar hy moet net nie 'n mis, want jy kan niks daan doen nie. Nee. Hoe maak jy om nou 'n nicer kind te wees vir almal? Ja. So daai wish, ja, dit het waar geword. Ja, jy het 'n ongelooflike kind. En hy dink vir homself en hy staan op for injustice. Love it. Mm. Om op te staan vir injustice. En ek kan sien, hy besef nog nie waar sy brein anders werk as ander kinders nie. Jy weet, dink nog, ons is allemaal dieselfde met wiskunde en wetenskap en al rekeningkunde en al die goed. En besef nie waar hy besig is om uit te blink en waar jy in hierdie om gaan vat. Nie so op 'n stadium staan jy langs die kant en jy sien die tracks wat die trein gaan vat en hoe hy gaan gaan en jy probeer bietjie push die kant toe en probeer 'n bietjie dit draai daai kant agteraf. Ja, jy weet kyk hoe boefiel is hy 'n man. Laat hom glo hy neem die besluit terwyl jy push hy van agter aan die werk nog nie. Maar hy weet dit nie juist nie. Hy weet dit nog nie eintlik nie. Dit en ek het altyd vir hom gesê, vertel my net alles. Hmm. Wees net eerlik van die begin af. Dan as daar iets gebeur en daar was toe nou 'n probleem, dat dit gaan uitkom. Op een of ander tyd in any case. Eerder te vroeg as te laat. En toe het ons 'n fight gehad en dat ek met die waarheid vertel en toe sê ek bebliksemd. Ek was baie kwaad. Toe sê hy vir my, I will never tell you the truth again because look what I told you. I told you you're going to be cross. Nee. Maar dan volgende keer dan hoop jy nou maar vertel jy maar weer die waarheid. Jy gaan nog leer om jou tong te byt. Dis baie moeilik vir my. Nee, jy gaan om, dit is 'n kuns. Net voor dit uitkom moet jy sluk, byt jou tong, loop en draai. Partykeer vat dit 'n dag of twee en dan kom jy terug en dan praat jy verder. Nee, ek skree dan, ek praat nie meer nie. Jy moet leer om jou tong te byt as jy wil hê hulle moet aanhou eerlik wees. Ja, maar ek dink hy hoor. Hoeveel het jy vir jou ma geleeg? Ja, maar ek was in die koshuis. Baie vir jou ma geleeg. Onthou dit. Onthou net dit. Teen Vrydag, as hy jou kom haal by die skool, laat jy al vergeet van Maandag aan. Nee. Die hele week was lank. Ja, onthou maar net daai, Ek weet, maar toe was die konsekwensies nog nie so groot. Nee, ek weet, en dit is hoekom jy 'n tong moet byt. Ek sal dit sien op Instagram. Hulle is nie stupid nie, hulle post net wat hulle wil hê jy moet sien. Ek moet sê, dit is op 'n manier is dit exciting, want jy sien al hierdie goed gebeur, en ek voel soos Robin wat 21 is. Sy die meeste empatie, wat ek iemand, tot haar, toe haar own detriment, baie keer. Ja. Sy dra emosioneel swaar aan ander mense se emosies, nog haar hele lewe lank. So sy het verskriklike empatie, sy is ongelooflik kreatief en kunstig en sag. Mm. Sy moet nou nog net rigting kry, dan is sy die perfecte package. Maar sy is op pad, sy is op 'n goeie pad. En elkeen vat hulle eie, vat hulle eie tyd. Ja. Jy kan nie vergelyk nie, jy weet dit, vandat jou kind klein is, moet nie vergelyk nie. En moet dit ook nie nou doen nie.
En ons is nou daar. Waar gaan jou kind swat? Wat swat hy? Precies. Ons is nou daar. Ja. As jou kind nie nou wil swat, dan hoef hy nie. Hy hoef nie. Maar jou kind hou van leer en hy is slim en hy is 'n goeie student. Let him be. Laat hy sy eie pas vat. Laat hy sy eie pas volg. Mm. Want nou, as jy hom gaan in 'n rigting of in 'n tyds indwing, gaan jy tweede kom. Jy gaan tweede kom. Ja, want hulle besef nou wat nie vir hulle werk nie. Ja. Toe hulle klein was, kon jy nog gesê, jy sal met die swem aanhou tot aan die einde van die maand, want ek het betaal vir die swem tot aan die einde van die maand. Ek wil niks hoor of dit te koud is of enige iets nie. Ek gee nie om nie, ons sal swem. En hy moes, want ek het hom letterlik in die kar gelaai en om sin toe gery. Ja. En nou hoef hy nie meer. Nee. Oh, mevrou. Mevrou Sterte, met daai 18 kersies. Ek moet die koek gaan bak, dan sal ons die kersies doen. En dan as hulle klaar uitgeblaas het, dan doen ons, maar ek dink vir 21 doen ons die 2 en die 1 kersie. Dis wat ons gaan doen. Nou gaan bak een mooi koek, mevrou, geniet het. Bye! Mevrou is 'n oorspronklike jackpot potgooi. Gaan luister na ons by jackaranda.fm.com, klik op jackpot. En het jy geweet, jy kan ook die jackpot toepassing aflaai, waar jy al jou ander toepassings kry.